Ek was moeg om elke keer in die kortste end te trek. Ek was moeg gewees om 2 keer in 'n ry bitter moeilike dinge te verloor. Die tweede een was my perd. Ek het my hard horse verloor omdat ek haar nie meer kon onderhou nie. Ek kon nie meer die losering bekostig nie, ek kon nie meer die spuite bekostig nie, ek kon nie meer die versorging bekostig nie. Dit was my laaste strooi. Dis hoekom ek met hierdie besigheid begin het. Want ek het besluit ek gaan nie weer daaronder gaan lê nie. Ek het daaronder gelê. Maar danksy Vader het hy vir my krag gegee. Hy het hierdie besigheid oor my pad gestuur om my lewe te kom herbou van voor af. Hoekom sal jy dan nou spesifiek hierdie besigheid kies, Shuina? Is dit nie risky nie? Dis juist hoekom ek het gekies het, omdat ons nie risiko het nie. Nou, wat kan dit vir jou doen? Jy kan geld maak in die gemak van jou eie huis, jy kan travel. Jou foon gaan in elk geval saam met jou, so jou besigheid gaan saam met jou. En dit is hoe jy gaan geld maak. Deur videoetjies te maak soos hierdie faceless content, B-roll, die opsies is eindeloos. As jy wil leer hoe om geld te maak, tussen deur jou crazy dag, comment net crazy dag hieronder, ek was jou.